Wanneer moet jy besig? Begin by die punt, begin by die punt, hoe hy opgetel word. Wanneer trek jy om, hoe bewerk jy hom? Vorentoe of agtertoe, of beide, bietjie kant toe na die middel toe. Hoe vinnig, hoe hard, wanneer weer sag, hoe vat jy die stok, hoe tel jy hom op? Wanneer trek jy om, hoe bewerk jy hom? Vorentoe of agtertoe, of beide, bietjie kant toe na die middel toe. Hoe maak met hom, daar in die noue hoekie, in die nou spasie, borsel mens kort saarsies. Kort saarsies kan ook werk, maar lang haal het ook sy plek. Moet jy nie eerder jou stok en stofsuier heel wat optimaal gebruik nie? Wat breek 'n besem, wat laat knak om? Hoe gauw moet hy aankom? Hoe hanteer jou hande om? Wat breek 'n besem, wat laat knak om? Hoe gauw moet hy aankom? Hoe hanteer jou hande om? In die nou spasie, borsel mens kort saarsies. Kort saarsies kan ook werk, maar lang haal het ook sy plek. En as hy effe krom uitkom en die job steeds goed doen, beter doen, well done, wen besem. Wat is die antwoordkies jy moet ken, van besempies en op by boekies. Wat is die antwoordkies, dit hang alles af, hoe opgewerk hy is, hoe opgewerk hy is. Dit hang van jou af, of jy hom stadig opwerk, of vinnig wil opmors en beskikbaar is, vir nog.